Choppie, so een van die uitdagings rondom mulch is, dis 'n baie ongekontroleerde materiaal. Goed wat tipies in mulch beland, is 'n paar klippe. Baie mense vat konvensionele strooiers en probeer dit aanpas om mulch te strooi. Hierso het ons andersom gedink. Ons het gesê, hoe lyk die strooier wat ideaal is om mulch te strooi? Ons het die masjiene in 2014 begin bou. Ons is 12 jaar met hulle aan die gang. Hierdie is ons vyfde generasie strooier en van ons ouer strooiers in ons kontrakteursvloot doen so tussen 30 en 35 000 vragte 'n jaar wat ons met hulle doen. As jy binne in die bak van die strooier kyk, sal jy sien dat hier nie 'n solid headboard is soos in 'n konvensionele strooier met 'n sluis nie. Hier sit twee bewegende rotors. Dis gebaseer op die beginsel van 'n komposdraaier. So soos wat die vrag in die bak nader skuif, sal hierdie rotors die vrag loswoel en op hierdie rubber conveyor gooi. En dan het ons 'n spreader met varierende tips wat vir ons 'n spesifieke bandwydte gee. En hierdie wielietjie is dan ook aanpasbaar na gelang van die kliënt se behoeftes. Hy is ook hoogteverstelbaar sodat sou jy op 'n bankie wil gooi, ons het Avo kliënte in Tzaneen wat die goed 1,1 meter hoog maak, hulle ridges. En dan pas ons die strooier aan met 'n groter wielietjie wat anders gespasieer is en dan kan hy hom omtrent so op hierdie hoogte bankie ook vir hom neersit. Liewe ouer. Dan ook kan ons het 'n kleiner weergawe wat in tafeldrywe onder die kappe inpas. 'n 4 kubiek, hierdie is 'n 6 kubiek masjien. Ons het selfs 'n groter ene ook vir van ons citrus kliënte. Uitstekend. Okay, dan vir ons deurtrek en dan verduidelik jy my wat sien ons. En ek neem aan is ook belangrik om 'n konstante vloei te kry van materiaal, né? Nee? Dis reg. So vroeër het die mense die goed met die hand probeer uitgooi en hierdie is 'n masjien wat vir jou baie arbeid spaar. Jy kan sien die band is presies egalig en die band is volgens die wyte wat die kliënt dit vra. Uitstekend.